Moenie die genade van God verwerp nie. Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe, waarsonder niemand die Here sal sien nie. Sorg dat niemand van die genade van God afvallig word nie. Sorg dat daar nie verbittering soos 'n wortel uitspruit, moeilikheid veroorsaak en baie besmet nie. Sorg ook dat niemand sedeloos en goddeloos lewe nie, soos Esau, wat vir een maaltyd sy eersgeboortereg verkoop het. Julle weet dat hy verwerp is toe hy daarna die seun wou verkry. Daar was vir hom geen moontlikheid om die saak reg te stel, al het hy met trane daarna gesoek. Julle het immers nie gekom by 'n tasbare berg, brandende vuur, donderwolke, duisternis, stormwind, trompetgeskaal en geklank van woorde nie. Hulle wat dit gehoor het gesmeek dat geen woord meer tot hulle gerig moes word. Die bevel dat selfs 'n dier wat aan die berg raak met klippe doodgegooi moet word, was vir hulle ondraaglik. So angswekkend was die verskynsel dat Moses uitgeroep het, ek sidder van angs. Maar julle het wel gekom by Sionsberg en die stad van die lewende God. Dit is die hemelse Jerusalem met sy miljoene engele. By die feestelike samekoms, die vergadering van die eersgeborenes, wie se name in die hemel opgeteken is. Julle het gekom by God, wat regter oor almal is, en by die geeste van die wat vrygespreek, en wat nou volmaak is, by Jesus, die middelaar van die nuwe verbond, en by die besprinkelingsbloed, wat van iets beters getuig as die bloed van Abel. Pas op, moet hom wat met julle praat nie afwys nie. Hulle wat hom afgewys het, toe hy sy goddelike woord op aarde laat hoor het nie ontkom nie. Hoeveel minder sal ons ontkom wanneer ons nie agslaan op hom wat van die hemel af met ons praat nie. Destyds het sy stem die aarde laat wankel, maar nou het hy aangekondig, nog eenmal sal ek nie alleen die aarde bewe nie, maar ook die hemel. Die woorde nog eenmal laat duidelik blyk dat die geskape dinge wat reeds aan die wankel is, finaal weggeneem sal word, sodat die onwankelbare dinge kan bly. Laat ons wat 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag soos hy wil, want ons God is 'n verterende vuur. Jesus weet nie hoe om jou nie lief